voorkom, kom sit almal van julle. Stefan, lei ons, ek weet, kyk daar, Stefan kan vir ons lei, volg net vir Stefan, hy is vir julle wys waar. Roan en Berlei en Christian, julle moet die bo kom staan. Ons gaan vir Christian inseen vandag, is altyd 'n spesiale dag, wanneer ons die babiekies na die Here toe bring. So kom staan julle vir my hierbo, ons gaan nou daaronder gaan staan. Oom Jan en Tannie Christine, julle moet ook, is julle alraai daar, maar julle gaan, bykie nou, ek gaan julle roep, daar so. Sê, ok, wil julle, iemand die om net breed te neem? Ok, daar so, so is breed, ok, so, ok. So, dis altyd, die inseening is, ek weet, Christian gaan nie eintlik onthou wat ek sê nou nie, so, jy weet, dis nie net vir hom nie, maar dis eintlik vir hom. Want wat ons doen hier so is, ons bring 'n babiekie na die Here toe en sê, weet jy wat, ek het hulp nodig. Iemand het gesê, en Roan, julle sal het weet, die babiekies kom nie met 'n manual nie. En wat julle doen wat werk, is nie noodwendig wat ek doen wat werk nie, of wat my ouers gedoen het wat werk, of wat julle ouers gedoen het wat werk nie. En jy kan al die boere rade volg, by die einde moet jy maar self sien, kom klaar en 'n plan maak. Maar wat die Here ons beloof en sê, weet jy wat, net so belangrik ons vir hom is, is hulle belangrik, is die kleinkinders belangrik vir hom. En ons ken die story waar hulle die sientjies vorentoe geroep het, ach hulle wou die kindertjies bring na die Here toe, en sy disciples sê, die Here is moeg, Jesus wil slaap, hy is moeg, en hy sê, nee, moet hulle stop nie, laat hulle kom, want aan hulle behoort die koninkryk. En ek het altyd daarin gedink, wat beteken dit? Jy weet, as ons sê, aan hulle behoort die koninkryk. En een ding wat ek besef het, is dat Christian, hy weet nie baie nie. Hy leer elke dag. Hy weet nie baie op oomblik nie, maar een ding weet hy verseker. Hy weet daar is sekere dinge wat hy nie kan doen nie, maar hy weet sy ma en pa kan dit vir hom doen. Dit het hulle gou agtergekom, en kinders leer dit baie van jongs besef, en hy weet wie gaan vir hom uithelp as in die moeilikheid is. En toe ek daarna, as ek so daaraan dink, dan besef ek, weet jy wat, maar dis 'n les vir ons. En ons is, as groot mense, dink altyd, weet jy wat, ons kan het doen. Maar hy weet, seker goed kan ek nie doen, maar hy weet, ma en pa kan het vir my doen. En dieselfde manier moet ons weer, daar sekere dinge wat ons nie kan doen nie, maar die Here kan het vir ons en wil het vir ons doen. En dis wat ons hier so is. En as ouers, doen altyd net julle beste. Hy doen altyd die beste vir Christian, hy sal alles onthou, daai klein goedjies, die plak sla sal hy vergeet, behalwe as nou reg harde ene is, een of twee sal hy onthou, en julle weet allemaal, daar is een of twee wat jy onthou, wat net in jou gedagtes vas is, maar dis nie wat hy een dag gaan terugdink as hy dink aan ma en pa nie, hy gaan dink aan die kere wat julle by hom was, die tye wat julle met hom gespeel het, ook baie interessant, ons onthou nie al die speelgoed nie, maar ons onthou die tye wat ons saam met ma en pa en vriende en familie gespeel het. En daai goeders is belangrik, en ek wil net vir julle tekstie hier so lees, en dis eintlik, dis 'n snaakse tekstie, want dis nie 'n tekstie wat ons lees vir kinders nie, dis uit Jesaja uit, waar het sê, ek krim net gauw hier so, ek het om die tas sê, waar ons sê, Jesaja 46 vers 4, dit sê, ook tot in julle ouderdom, baie vertaling sê in julle grysheid, is ek die Here. Tot in julle grysheid sal ek julle dra, ek het julle gemaak, en ek sal julle vashou, julle dra en julle red. Nou, Christian is nog nie grys nie, dit kom nog. Maar weet jy wat, daai tekstie sê vir my, dat die Here, wat hier so begin het, totdat Christian eendag oud is, gaan die Here saam met hom stap, elke stap. En ons as ouers kan net vir ons kinders gee wat ons kan, ons gee beste, maar die Here gee soveel meer. En wat ons doen nie so vandag is om te sê, Here, ons het daai meer nodig. Ons gaan vir hom alles gee wat ons kan. Jy weet, dis moeilik om verby 'n speelding te stap, wat ek dink, weet jy wat, hy sal hiervan hou. Kom, ek kry dit maar vir hom. Het is moeilik om vir hom nee te sê. Dis my kind. En ons het meer nodig.
en vooral in vandaagse wereld, het die mens bykie extra nodig. En die Here sê vir ons in die tekst, sê, weet jy wat, die extra wat julle nodig het, is ek hier so om vir hom te gee. Want net so belangrijk hy vir julle is, so belangrijk is hy vir die Here. En ek onthou, toe Roan en Berlei, toe hulle gereed was om te trou, dis toe ek Berlei ontmoet het, en twee prachtige mense, en hy twee prachtige mense het een prachtige kind gekom, en nie net vir julle nie, maar vir ons ook, kom ons doen ons beste, om seker te maak dat Christian raak groter, en hy groei, en hy groei in die Here. En hy weet dat hierso is nie net een stel ma en paas nie, daar is baie stel maas en paas, en oumas, en vriende hierso, om te sê, weet jy wat, Christian, ons is hierso om jou te help, al die pad. En Roan Berlei ook, ons is daar om julle te help, want ons weet, is nie makkelijk nie, van al die stas is het nie makkelijk om kinders groot te maak nie, maar saam met die Here en saam met mekaar, weet ons, ons gaan een goeie werk doen, en dit gaan nie lekker wees in die grysheid, een dag dan gaan ons daar sit, en Christian gaan moontlik hiervoor wees, en hy gaan vir ons die woord bedien, en nie net hierso nie, maar oorals waar hy gaan. So op hierdie stadium gaan ek vraag, ons gaan nou onderstaan, gaan ek vraag al die vrienden en familie, ook kan ek vraag vir al die ouderlinge in die gemeente ook om voorin toe te kom, gaan ons een speciale gebed doen vir Christian. Ja, staan so nabij as wat julle kan. Kom ons, en jy kan daar so sit net die hoofd te buig daar so. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, dankie vir die ongelooflike voorreg wat ons het, om klein Christian aan jy te wy vandag. En Vader, om te sê dat, weet jy wat, ons het nodig om hom in jy hande te plaas, want ons weet dat in jy hande gaan hy veilig wees. Vader, jy het alles op die prijs gestel vir hom, jy het aarde toe gekom en toe kom sterf vir hom, en Vader, ons sê dankie daarvoor, en ons wil net ons beste gee, so dat hy dit weet en besef, dat hy is vir hom lief. Vader, net soos ons vir hom lief is, net soos sy ma en pa vir hom lief is, die oma's en opa's, allemaal vir ons lief is, Vader, het hy hom so lief, dat hy aarde toe gekom het om vir hom te sterf. En Vader, terwijl ons hande op hom plaas, vra ons seën hom in een speciale manier, tot op daardie dag, wanneer hy sal kom, en help hom om gereed te wees, om saam met die huis te gaan, ons bid het alles in Jesus naam. Daarom was my sienkie een paar minuut in die kerkstof. So. Goed, dankie. Net gehoor al by Anton, of hulle, as hulle reg is. Is reg, oké, okay, was dankie Anton. Welkom by ons eredienst weer eens. Dis een interessante tyd wat ons het, wat ons deurgaan op die oomblik in Suid-Afrika. Ons gaan een bietjie daarover praat. En maar my preek vandag gaan oor die plaasvervanger. En nie net een plaasvervanger nie, die plaasvervanger. En ons gaan net een bietjie daarna kyk. Maar voordat ons verder gaan, kom ons sluit die oë dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, dankie dat ons die voorreg het om weer te kan net leer hoe lief u vir ons het en wat u alles vir ons gedoen het. Ons Vader, met ons sal wees, seën ons en maak ons harte en verstande oop. Ons bid het alles in Jesus naam. Amen. Goed, so, ons weet ons is op vlak 6 van beerdkrag. Er is nogal iets interessant. Een ruk terug het ons nie geweet wat vlak 6 is nie, nou weet ons wat vlak 6 is. En hulle het sprake van vlak 8. En jy moet vraag, wat gebeur met vlak 8? So vlak 8 is baie interessant. In vlak 8, dan kom Eskom na die huis toe, en blaas self die kerse uit. So dit is wat wag.
En onlangs, nou die dag het ons regtig, iemand het 'n ongelooflike mooi foto van Suid-Afrika vir my gestuur. Iets wat, jy weet, mens neem het vanselfsprekend, maar hierdie is die foto, ek weet nie of jy kan sien daarso nie. So dis, jy weet, vanoggend in die les het ons gesê, weet jy wat, ons moet spot, ons moet grappe maak, anderster gaan ons huil. Jy weet, ons moet lag, anderster gaan ons huil. Ons gaan deur 'n moeilike tyd en ons besef nie eintlik, Die moeilike tyd is nie net met die beerdkrag nie. Die moeilike tyd kom al 'n paar jaar. Want as ons kyk, toe COVID geslaan het, vir die laaste 2 jaar was dinge heeltemal anderster gewees. Men net onlangs kon ons maskers uiteindelik afhaal. Maar COVID was moeilik. Het was moeilik vir die kerk gewees. Het was moeilik vir ons gewees as gesinne. Daar's baie dinge wat nog nie heeltemal herstel het van COVID nie. En ons is nou 6 maande in die nuwe jaar. Ons sien uit na uiteindelik om dit nie te hê nie, maar nou het ons beerdkrag op vlak 6, wat dit ook nog moeiliker maak, en boop alles het ons 'n regte koue winter. Ek kan nie onthou of laas winter so koud was nie, dalk was dit omdat ons nie ons huise verlaat het nie, maar ek voel, dis koud, nou wanneer 'n mens regtig die elektrisiteit nodig het, is dit nie daar nie. En, jy weet, dis net 'n paar voorbeelde van waar ons nou is, maar daar is so baie dinge wat ons kan noem, wat frustrasie veroorsaak en waar ons sukkel in die wêreld waar ons lewe. Maar vandag wil ek praat oor iets wat goed gaan, iets wat heeltemal reg is, iets wat ons nie hoef oor te bekommer nie. So een ding, en dis eintlik 'n baie belangrike ding waar ons so gaan praat, is een ding, daar's iets wat so belangrik is en ons hoef nie daaroor te bekommer nie. Baie kere bekommer ons oor klein dinge, maar uiteindelik gaan ons daardeur en ons besef, weet jy wat, dinge is, dis moeilik, maar ons kom daardeur. Maar hier is iets wat ek graag vir julle wil deel vandag, wat ons glad nie oor hoef te bekommer nie. Dis gedoen, dis perfek, dis reg, ek hoef nie daaroor slaap te verloor nie. En dit is oor ons verlossing. Ons gaan 'n bietjie daaroor kyk. Nou, baie interessant, as ons praat oor die oordeel, dan het ons baie keer gedagte, hierdie prentjie in ons gedagte. En hierdie prentjie is, iemand in ons kerk het dit eendag gedoen, en ek moet sê, ek het al die prentjie gewys, ek hou nie van hierdie prentjie nie. Want die idee wat ons het hier soos met die prentjie is, die Here sit bo op sy, dis die idee van die regter troon, as mense wat na my kyk, en die arme man daaronder staan op sy eie, en sy kop is gebuig, jy kan sien, hy is nie opgewonde nie, sy kop is gebuig en sy skouersak, en reg voor hom is die 10 gebooie. En wanneer ek daarna kyk, dink ek, maar ons mis, baie kere mis ons iets, as ons praat oor die oordeel, oor al daai goeders, en ons gaan 'n bietjie daarna kyk, want dit is nie hoe ek die, eendag as ek voor die Here staan, dis nie hoe ek gaan staan nie. Ek gaan nie daar staan soos die man en besef, jy weet, dis nie regtig, ek is nie opgewonde nie, nee. As ek die Here sien, gaan dit opgewonde, dit gaan 'n blye tyd wees, dit gaan iets spesiaal wees. So wat noem ek? Nou, baie interessant, toe die Israeliete uit Egipte uitbeweeg, reg in die Exodus, een van die eerste dinge wat die Here sê, is hy sê vir hulle die volgende, hy sê vir hulle, hulle moet vir my 'n heiligdom oprig, dat ek tussen hulle kan woon. Hierdie is baie belangrik, is een van die eerste dinge wat die Here sê, onthou, toe die Here dit gesê het en toe hulle gedoen het, was sy heerlikheid op die berg gewees, en die mense was bang gewees, vir die heerlikheid van die Here. En die Here sê, hulle moet vir my 'n heiligdom oprig, dat ek tussen hulle kan woon. Baie belangrik. So hier is 2 goed wat ons moet onthou. Die eerste ene is dat, met al jou heidense gelowe, en al jou, baie van jou ander gelowe, is die idee dat, weet jy wat, ons as mens moet opgaan na die gode toe. Dis dieselfde idee met die toring van Babel. Die idee was, weet jy wat, kom ons bou 'n toring so hoog, laat ons opgaan na die gode toe. Dis daai idee. Meeste van jou heidense tempele is op 'n berg of op 'n koppie gebou, en die idee is dat jy gaan op na die gode toe. Hierso werk dit heeltemal anderster, en die Here sê, nee, ek kom af na julle toe, en om dit nog verder te doen, wat hulle mooi daar so wys in prentjie is, ek's tussen julle. So dit maak ook waar jy is in die kamp nie, jy kan na my toe kom, ek is hier so, ek is beskikbaar vir julle. So dit is baie belangrik. En, hier is ook iemand het hierdie geskryf, en ek dink is baie mooi gestel, sê, the sanctuary was a shadow
or model of heavenly sanctuary, and the service was so planned by the Lord that all the work was a type, a representation of the work of the Son of God, that the Son of God would do on earth in heaven for the redemption of a lost race. It was most wonderful object lesson ever given to mankind. So as men nou kyk, baie kere, daar is mense wat kyk na die heiligdom en sê, maar weet jy wat, ons doen nie meer, ons gebruik nie meer die heiligdom nie, so, weet jy wat, ons het hom nie meer nodig nie. Ons doen nie, ja, ons is reg, ons gebruik nie meer die heiligdom nie, maar as in die heiligdom is daar vir ons 'n bloudruk gegee van hoe werk verlossing. So dit is so belangrik om net nou en dan weer daarna te kyk. So, nou, net om julle te noem, die heiligdom, daar is so baie, ek kan letterlik ure staan en praat oor alle rande aspekte van dit, maar ons gaan net oor 'n paar fokus. So die heiligdom het so iets gelyk, soos julle kan sien, ons het die buitehof gehad, in die buitehof was daar 'n waskom gewees, en 'n altaar gewees, 'n brandoffer altaar, en dan was die heiligdom daar gewees. Binnen in die heiligdom, was daar in die, wat ons die eerste gedeelte noem ons die heiligde, ou heilige gedeelte, en die tweede gedeelte die allerheiligste. So in die heiligdom was daar die 7 kandelare, wat die hele tyd gebrand het, en ook die toonbrode, en daar was 'n wierook altaar gewees. Nou, net baie interessant, net hierdie twee goedjies weer, en soos ek sê, ons kan lankie oor praat, die Here sê, ek is die lig vir die wêreld, ek is die brood van die lewe, soos wat het voorstel. En hierdie wierook altaar, julle sal sien, daar so was 'n gordyn gewees, en die wierook het oor die gordyn gegaan, en het stel die Heilige Gees voor, of die gebede van die gelowiges wat na die Here toe gaan. En hier was 'n dik gordyn gewees, en ander kant die gordyn was die ark van die verbond, waar die heilige, die teenwoordigheid van die Here gerus het. Ook daarso by die, in die ark van die verbond was die 10 gebooie, 'n bakkie manna, en die staf van Aaron. Dit was daarin gewees. So wat gebeur het, om dageliks nou met die offerstelsel, onthou ons, die offerstelsel is vergifnis van sondes. En hierso wat ons gedoen het, is, as ek gesondig het, dan sou ek, lammetjie of 'n bokkie, die Bybel gee hele, reeks sou ek gebring het, en hierdie is belangrik wat gebeur het, ek sou simbolies my sonde op die bokkie oorgeplaas het. Met ander woorde, ek het gegaan, ek het gebid, en ek het vergifnis gevra vir my sonde, en die sonde gaan op die lam. En wat gebeur het, is daar so, as ek dit gedoen het, is die lam gevat, en die lam is geslag. Baie belangrik, as ek dit gedoen het, ek het nie self die lam geslag nie. Ek het huis toe gegaan. En waar is my sonde? My sonde is op die lam. Die lam is geslag, en die bloed is aan op die altaar, al op sy 4 hoeke was daar horings gewees, horings stel krag voor, en die bloed is aan die horings gesmeer. Met ander woorde, wat ons hou van die sin om te sê, daar is krag in die bloed. Wat dan gebeur het, is die priester het ingegaan in die heiligdom, en die bloed is voor hierdie altaar gesprinkel. So weer eens onderhou, dis waar die, ek wil amper sê, my sonde, dit is waar my sonde heen gegaan het. Baie belangrik, die sonde is nie meer op my nie, ek het dit op die lammetjie geplaas. Dit het dageliks gebeur. Een keer per jaar was daar 'n spesiale dag gewees, wat hulle noem Yom Kippur. Yom is Hebreeus vir dag, en Kippur is, ek dink in Engels, atonement, versoendag, groot dag van die groot versoendag. Op daardie dag het iets bietjie anderster gebeur as normaal. Op daardie dag het hulle 2 bokke gevat, en hulle het die bokke gekies, en hulle het loetjies getrek. As die loetjie op die een bok geval het, was hy die bok van God genoem. Die ander bok was die sondebok gewees. So, dis ook die, wat hulle in die Bybel noem, Asasel. Dit is die sondebok gewees. Wat hulle dan gedoen het, is die bok van die Here, bok van God, is geslag. Hy is geslag, en op daardie dag het die hoë priester ingegaan, nie net in die heiligdom nie, maar in die allerheiligste. So hy het letterlik deurgegaan tot in die teenwoordigheid van die Here. En die doel van hierdie was gewees om versoening te doen vir die sondes van die volk. So dit was nie net vir sy eie sonde nie, dit was die sondes van die volk. Hy het ingegaan en versoening gedoen. Die tradisie sê vir ons dat hy het klokkies aan sy klere gehad, en hulle het 'n tou om sy voet vasgebind. Want as hy in die teenwoordigheid van die Here ingegaan het, en hy het sonde gehad wat hy nie
'n vergifnis voor gevra het nie, sou hy dood neergeval het en niemand sou gewaag het om daar ingegaan, in te gaan en om uit te trek nie. So hulle sou hom by die tou net uittrek. Daarom in die Bybel het ons nooit gelees of gehoor van iemand wat dit moes gedoen mee geword het nie. So dit was 'n belangrike ding gewees. Hier het gebeur een keer 'n jaar, die Groot Versoendag. En as hy uitgekom het, baie belangrikheid uitgekom, en weer eens ook simbolies het hy die sonde van die mense gevat, wat hy versoening gedoen het, en hierdie sonde is weer oorgeplaas op die sondebok. En hierdie sondebok, baie belangrik, hierdie sondebok is nie geslag nie. Hy is in die wildernis ingejaag. En dis die einde daarvan. En as alles daar gebeur het, staan die volk in versoening met die Here. Met ander woorde, die sondes is vergewe, daar soos versoening gedoen vir al my sondes. Nou, ek wil net graag hê, soos ek sê, ons kan vir ure hieroor praat, maar ek wil graag net die idee wat julle moet hierso aan dink is, dat die oorplasing van sonde, daai idee moet ons onthou. Met ander woorde, die sonde is op my, maar ek plaas dit simbolies oor op die lam wat geslag gaan word. Goed, hier is ook net 'n mooi kwotasie van patriarge en profete, bladsy 60, het sê, daar is aan hulle verduidelik, dat aangesien die wet van Jehovah wat die grondslag van sy heerskappy in die hemel en op aarde is, selfs die lewe van 'n engel nie as offer vir oortreding daarvan aanneemlik is nie. Nie een van die voorskrifte van die wet kon afgeskaf of verander word om die mens in sy gevalle toestand tegemoet te kom nie, maar die Seun van God, wat die mens geskaap het, kon vir hom versoening doen. Net soos Adam se oortreding elende en dood veroorsaak het, sou Christus se opoffering lewe en onsterflikheid bring. Ongelooflik wat hulle hierso sê, by die einde van die dag sê, kon nie eers 'n engel se lewe vir ons daardie versoening bring nie. Nou hierso kyk ons na daardie offerstelsel wat ons kyk, en dis 'n dier wat jy offer. Maar onthou, daardie dier wys vir ons op Christus. En kom ons gaan 'n bietjie na Christus se se kruisiging toe. Op die dag van sy kruisiging het daar ook 'n paar interessante goeters gebeur. Een van die dinge wat gebeur het, is die lam wat hulle moes, onthou, toe Christus gekruisig het, was dit by ook, dit was die, ek wil amper sê, die groot versoendag gewees. Dit was 'n baie spesiale tyd in die geskiedenis van die Joodse volk gewees. En die lam wat moes geslag gewees het weggekom. Daar was nooit 'n lammetjie geslag nie. Ek sê altyd, die engel het gegaan en die lammetjie losgemaak en hom gesê, jy is nie meer nodig nie, dankie, gaan, jy weet. En jy kan dink, die persoon wat nou die lam moes vat en sê, maar, jy weet, waar is die lam? En jy kan dink, hoe draai na sy assistent toe en sê, jy het een werk gehad, jy moes een ding gedoen het, al wat jy moes gedoen het, seker maak, hy lam is daar, en hy kan nie vir hom verduidelik wat gebeur het nie. Lammetjie is weg, so, baie belangrik, ewe skielik is daar nie 'n offer nie. Nou onthou, hierdie stelsel wat ons van kyk was ongelooflik belangrik, so die mense het seker gemaak dit gebeur wanneer dit moet en dit gebeur op die regte manier, maar ewe skielik hierso is daar nie 'n lam om te offer nie. Iets anderster gebeur ook, ons gaan nou daarby kom, die hoëpriester, onthou, Christus was voor die Joodse raad gebring, en uiteindelik vra die hoëpriester vir hom, is jy die Seun van God? En die Here sê vir hom, ek is die Seun van God. En die hoëpriester raak so, 'n mens kan dit verontwaardig noem, of so kwaad, wat ook al, en die Bybel sê, hy skeer sy klere. Nou, baie interessant, hierso lees ons in Leviticus, want hulle praat van die klere van die hoëpriester, en van die hoëpriester sê dit, die hoëpriester op wie se kop die olie uitgegiet is om hom te salf, en wat georden is om heilige klere te dra, mag glad nie rou deur sy hare onversorg te laat nie en sy klere te skeer nie. So die hoëpriester mag nie sy klere geskeer het nie. So in daardie wat die hoëpriester gedoen het, het hy hom eintlik homself gediskwalifiseer om hoëpriester te word. Nie net dit nie, as ons kyk hoe hulle met die Here te kere gegaan het na dit, was dit eintlik baie lelik geweest. Dis nie wat 'n mens verwag van priesters nie, maar hy het sy klere geskeer en baie interessant, Christus se klere was nooit geskeer nie. As ons kyk met sy kruisiging, het hulle nie sy klere geskeer nie, hulle het lote getrek van wie sy klere kon kry. En die Bybel sê daar, so hulle het nie sy klere geskeer nie.
En dan soos ek sê ook, daar die voorhangsel, wat ons gesien het in die tempel in die woestijn, die voorhangsel was dieselfde idee gewees in die tempel in Jerusalem, en die Bybel sê vir ons, dit het geskeer van bo tot onder. En onthou, dit was 'n dik lap, so 'n mens om het te skeer was amper onmoontlik, het was baie dik materiaal gewees, maar weer eens het sê hy skeer van bo tot onder. En die rede weer eens om te wys, dit kom van bo af. Onthou, ons praat oor ons verlossing, my verlossing kom nie van onder af nie, dit kom nie van my af nie, dit kom alles van die hemel af. En hy skeer van bo tot onder, en ewe skielik, onthou, daar die voorhangsel, soos ons Jesus gesien in gordyn, was om die mense te skei van die heiligheid van die Here. Dit was om te sê, die heilige God is daar, ons as mens is hierso, en ons het een tussenganger nodig. En ewe skielik, skeer daar die gordyn, sonder mense hande skeer, en ewe skielik is daar nie een skeiding tussen mens en God nie. En ons kan dink, toe die mense in die tempel, hoe hulle dit gesien het, geskrik het, en gesê, wat nou? En niks gebeur nie. Want in die heiligdom, soos ons gesê het, hulle die hoëpriester het 'n tou om hom vasgemaak, want niemand het gewaag om in die teenwoordigheid van die Here in te gaan, nie. Maar nou skeer daar die gordyn, en ewe skielik, maar alles is nog reg. En hierdie is die belangrik vir ons, dat hierdie wys vir ons, en het sê vir ons, dat Christus word nou ons hoëpriester. En hierdie is wat ons na kyk nou, sê ons maar, ok, hoe bedoel ons nou hoëpriester, want ons het nie meer die tempeldiens, of weet, hoe werk het, as ons sê, Christus is ons hoëpriester. Onthou, ons het gepraat van 'n middelaar, ons het iemand nodig, om tussen ons as 'n sondige mens, en God, heilige God, in te tree. En Christus betree daar die rol. En hy gaan verder ook, dit bly nie net om, ek wil amper sê, diens te doen nie. Maar Christus staan in my plek. Nou, onthou jy ons gepraat oor iets, ek sê ek gaan vir julle oor iets praat wat ek nie hoef bekommer te wees nie. As Christus, die Seun van God, wat aarde toe gekom het, hier kom lewe en nie, glad nie gesondig nie, as hy vir my staan, wie kan teen my staan? En hier is die mooie gedeelte, ek hoef nie daar te staan, soos ek daar in die prentjie tevore gewys het, om te sê dat, weet jy wat, jy weet, ek moet nou daar gaan staan, en ek moet nou seker maak, dat, jy weet, ek dinge reg gedoen het. Nee, ek hoef ewe skielik, hoef ek nie daar oor te bekommer nie. So gesê, daar is hoëpriester gesit, en wat ek sien, as ons hierna kyk, dan besef ons, dat my verlossing, nie my verlossing vir my, vir Jaco, was so belangrik, dat die Here nie bereid was om het in enig iemand anders se hande te los as sy eie nie. Die fariseërs het dit probeer neem in hulle eie hande. Hulle het gevoel, weet jy wat, ons moet bydra tot die idee van verlossing. En wat het gebeur? Hulle het mense gekry wat allemaal, wat reels gegee het, en gesê, weet jy wat, jy mag het nie doen, jy kan het nie doen nie, as jy dit doen, is jy in die moeilikheid, groot moeilikheid as jy dit doen, so moet nie eers dink om het, moet nie eers waag om het te doen nie, die Here gaan teleergestel word, en jy gaan in groot moeilikheid wees. Dis wat hulle ingebring het. En toe Christus kom, die lam, wat sou die sonde van die wêreld sou wegneem, soos Johannes sê, is ongelooflik toe Johannes het sien, hy sien Christus daar en hy sê, daar is die lam wat die sonde wegneem. So jy onthou al daar die lammetjies wat vooruit gewys het, daar is die regte ene. Christus kom, maar wat doen die fariseërs? Hulle aanvaar hom nie, hulle beklei met hom. Inteendeel, hulle vat hom en sê, weet jy wat, ons kan het nie, ons, wat hy sê is verkeerd, hy moet doodgemaak word. Broers en susters, die Here het al die goed gesien en hy het gesê, ek gaan het nie vir mense gee nie, ek gaan het nie eers vir engele gee nie, ek gaan self kom en ek gaan seker maak dit word reg gedoen. Sodat my kinders nie hoef te wonder waar hulle verlossing vandaan gekom, hulle weet, hulle verlossing kom uit my uit. Die Here sê vir ons, ek is die goeie herder, en die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Ons susters, dis wat die Here kom doen het vir my, en hy het kom doen vir my, sodat wanneer ek bekommer oor dinge in die lewe, is daar een ding, wat ek nie hoef oor te bekommer nie. Ek hoef nie bekommer om te wonder en sê, joh, jy weet, gaan ek een dag daar so kan wees? Ek hoef nie daar oor te bekommer nie. As ons daarna kyk,
dinge waar ons bekommer op die oomblik, ons sê maar, ons allemaal praat en ons grap oor, ons praat oor ons beerdkrag wat ons het. Maar as ons regtig kyk in die groot prentjie, gaan dit saak maak. Jy weet, ek wil amper die vraag vraag, gaan ek my generator saamvat hemel toe? Dit is 'n frustrasie en dit frustreer ons nou, maar weet jy wat, eendag is daar 'n belofte dat ons gaan saam met die Here wees. En as ek daar by die Here is, dan gaan die dinge wat hierso op die aarde gebeur het, nie regtig sin maak nie. Dit gaan iets wees wat ek vergeet het. En as ek nie vergeet nie, het ek 'n ewigheid om dit te vergeet. Maar, wat ek nie voor bekommer te wees nie, as ek eendag daar gaan, en ek ontmoet die Here, dan gaan dit nie wees om te sê, weet jy wat, ek gaan staan soos daardie man, daar voor die Here, nie, ek gaan ewes, dit gaan anderster wees. Christus staan in my plek, hy staan met my. En ek hoef nie daar te gaan en antwoorde te gee oor vrae wat, en oor vrae te antwoord wat ek nie die antwoord voor het nie. Christus staan daar vir my. Broers en susters, ek hoef nie bekommerd te wees nie. En, maar hierso is die ding wat ek moet altyd onthou en nooit vergeet nie. Toe die Here op die aarde was, het hy keer op keer vir die mense gesê, glo in my. Glo in my. En hier is belangrik, daar is 'n verskil tussen glo en dink. Die Here het nie gesê, dink dat ek dit vir jou kan doen nie, hy sê, glo in my. En hier soos waar ons kom, net soos daar die man reg in die begin, toe hy moes die lammetjie bring om geoffer te word in die woestyn, na die heiligdom toe. Dit is net 'n dier, hy het geweet, dit is net 'n dier. Dit is 'n dier wat hy gaan haal het en gevang het, maar hy het geweet, daar die lammetjie simboliseer iets groter. Daardie lammetjie simboliseer die lam wat vir my sondes gaan sterf het. En wat hy gedoen het daardie gebed wat hy gebid het, om te sê, Here, neem my sonde, ek plaas dit op hierdie lammetjie. Om dit te sê, het geloof geneem. En net so ook het ons geloof nodig vandag om te sê, weet jy wat, Here, neem my sonde. Ek wil nie deel hê van my sonde nie, neem dit weg van my. Plaas dit op die ware lam. Toe hy vir my gesterf het in die kruis, het hy gesterf vir my sonde. En my sonde is nie, wil ek nie op myself hê nie, ek wil ontslaa raak daarvan, ek wil het kruis toe vat en ek wil het by die kruis los. As ek het by die kruis los, dan besef ek, dat daar vir my 'n plaasvervanger is, wat vir my gesterf het, sodat ek nie self hoef te sterf nie. En al wat die Here vir ons vraag, sê, glo dat dit was ek. Glo dat ek het gedoen het, en glo dat wat ek vir jou gedoen het, is genoeg, dat jy nie hoef nog te bekommer om te wonder, is ek gered of is ek nie gered nie? Ek kan daar staan en ek kan sê, ek is gered. Wat van my afhang is, glo ek dit, of wonder ek nog, of twyfel ek nog, of dink ek nog, dalk, is daar 'n kans. Broers en susters, met my verlossing is daar niks wat ek kan bydra nie. Alles is gedoen, die Here het alles vir my gedoen. Hy het alles gedoen en hy sê, al wat ek nodig het, Jaco, is om te glo dat ek magtig is, om jou sondes te vergewe. En raak ontslaaf vir jou sondes, sit dit op die kruis, ek sterf vir jou, ek neem daardie sondes op my, sodat jy dit nie op jou hoef te neem nie. Broers, is nie ongelooflik as ek nou daai lammetjie gevat het, ek het gesondig, ek het sê vir my vriende, maar ek weet ek het voor die Here gesondig, maar ek gaan en ek kneel en ek bid, en sê, Here, neem asseblief die sonde, ek plaas dit op die lammetjie, en ek weet die lammetjie stel die kruisiging voor. Hoe voel daardie persoon as hy huis toe gaan, na hy dit gedoen het? En die priester sê vir hom, dankie, jy kan maar gaan. Jy voel opgewonde, jy voel lig, jou las is van jou skouers af. Wat gaan praat jy? Jy praat met jou familie, jy sê weer eens, ouens, help my, ek wil dit nie weer doen nie. Broers, net so kan ons ook voel, wanneer ek na die kruis toe gaan, vandag. Wanneer ek na die Here toe gaan en sê, Here, vat hierdie sonde en sit dit op die kruis. En weet jy wat, wanneer ek so daarna kyk en ek besef wat die Here vir my gedoen het, ek besef hoe waardeur hy gegaan het om vir my hoëpriester te word, sodat ek 'n voorspraak in die hemel kan kry, dan besef ek ook hoe baie hy vir my lief het. En dan wanneer ek na die Here kyk, dan weet ek, dat weet jy wat hy gedoen het hierso op aarde, was nie net vir die mense van daai tyd nie, dit was nie net vir die mense in die Ou Testament, dit was vir my gewees. En ek hoef nie te wonder nog oor my verlossing nie, dis een ding wat ek nie hoef te bekommer nie, want ek weet, dis in die Here se hande. Al wat die Here vir my vra is sê, glo in my, glo my, as ek vir jou hierdie dinge sê, en neem my op my woord. Broers en susters, daar is vir ons
ons is, het 'n ongelooflike geleentheid om net ons sondes van ons af te kry. Dit is eintlik so maklik. Ons hoef nie vandag lammetjies te slag nie. Die lam het klaar gekom en hy het klaar vir ons gesterf. Ons hoef dit nie meer te doen nie. Al wat ons hoef te doen is na die Here toe te gaan sê, Here, neem asseblief hierdie sonde van my. En ek wil graag hierdie geleentheid gebruik maak vir ons allemaal wat hier is, om saam te bid. En ek vra dat allemaal wat kan kniel, die wat by die huis kyk, is welkom om te kniel ook. Maar kom ons kniel saam en ons vra die Here asseblief, Here, vandag, daai sondes wat ek dalk nog mee sukkel, daai sondes wat ek sukkel om van ons laat raak, neem dit van my af en plaas dit op die kruis. En ek weet, as dit daar is, hoef ek nie bekommerd te wees nie, want ek het nie sonde op my nie, maar die sonde is op my plaasvervanger. Kom ons vra allemaal wat moontlik is, kom ons kniel saam en dan doen ons spesiale gebed. Ons Vader wat in die hemel is, Vader, ons staan nie voor U en Vader, net soos op daardie ongelooflike dag wanneer die hoëpriester uitkom en sê dat daar is versoening gedoen vir almal se sondes. Vader, wil ons vandag versoening doen vir ons sondes. Vader, ons versoening is eenvoudig en sê ons wil ons sondes nie op onsself hê nie, maar ons wil dit plaas op die lam van God. Vader, die lam wat aarde toe gekom het om vir ons te kom sterf, wat op die kruis gehang het en sy lewe opgegee het as losprys vir my sondige lewe. Vader, ons wil dit glo, ons wil dit doen, en wanneer ons hier vandaan gaan, wil ons opgewonde wees om te sê dat, weet die wat, daar is versoening gedoen vir ons sondes. Vader, ons weet dat ons hoëpriester in die hemel doen 'n ongelooflike werk, en ons hoef nie bekommerd of bang te wees oor wat kom nie, maar Vader, ons weet dat ons sondes is nie op ons nie, maar is op die kruis. En Vader, ons weet dat daar die offer was aanvaar. Vader, ons weet dat daar die offer was volmaak gewees. En Vader, ons wil graag hiervandaan gaan met die wete dat ons nie alleen 'n sondige mens voor 'n ongelooflike God staan nie, maar ons weet dat Christus staan in ons plek. En ons wil weet, Vader, en ons wil daai versekering hê dat ons glo in die plaasvervanger wat aarde toe gekom het om vir ons sondes te kom sterf, sodat ek kan uitsien na ewige lewe. Wees met ons, bly by ons tot op daardie blye dag wanneer ons persoonlik weer dankie kan sê vir wat U vir ons gedoen het. Seën ons tot op daardie dag en vergewe ons sondes. Ons bid dit alles op in Jesus naam.